As hy saam met ons ek van die Akiri se hoofafrigter Sean White. So ja, julle is hier so in Grootfontein vandag. Dit dink dit behoort 'n lekker wedstryd te wees. Hoe sien julle die vooruitsig? Nee, ons is lekker om altyd hier in Grootfontein te speel. So, ons weet wat vir ons voordag. Dit gaan 'n fisiese game wees. Hulle hou daarvan om 'n voor challenge te gee, maar ons het goed voorberei. Veilig gery, training was goed. So, ja, so ons is reg vir vandag. Ja, so julle het daar 'n bietjie momentum opgebou met julle laaste wen teen Western Suburbs en so, 50 punte opgesit. Wat het julle gevat uit daai wedstryd, sou jy sê? Nee, kyk, ons het hard met mekaar gepraat na die United game. Ons het 'n redelike groot lead weggegooi. So ons het hard gewerk met daai 2, 3 weke. Het ons hard gewerk van Western Suburbs af, daai momentum gevat, hiernatoe gebring. Aan ons goeders gewerk wat ons wil vir hierdie game hê en ons het spesifieke goed wat ons vandag gaan execute teen Grootfontein. So as mens kyk na julle spankeuse, so van die mense wat ons nou gewoond is om te sien op julle spanlyste en so wat nou nie vandag daar is nie, Cameron Langenhoven en sulke ouens. Ons het twee troues. So dit is ons vaskopstit en PJ Cameron se ouma het afgesterf, so hy het die begrafnis vandag. En dan 'n paar work commitments. Dis maar moeilik, want ons is maar 'n werkende dorp, selfs met Grootfontein ook. Ek sien ook hulle mis spelers, so dit sal dieselfde wees. Troue is werk, jag naweek vir hulle en sulke goeders. As hy julle albei spanne is goed op pad na die semifinale toe. So maar sterkte vir julle vandag. Asai, baie dankie.